Hallo julle, dis julle favourite, Frisky Mariski, en dis tyd vir nuus in 'n nutshell. Julle, die president van die US of A, Donald Trump, has officially entered the chat. Dum dum dum. Of is dit nou YMCA? Y? Julle, op 'n ernstige noot, wie het nie die interview op Fox, is it Fox TV or whatever, gesien waar Donald Trump Suid-Afrika by hom naam noem en sê Suid-Afrika is under investigation? Julle, so Trump was op Fox News gevra of hy AIDS, wat obviously funds is, gaan sny in ander lande in Afrika of net in Suid-Afrika. Toe sê Trump, "For now only in SA because terrible things are happening in SA." And I quote, "The leadership in South Africa is doing some horrible and terrible things," sê Trump. Trump het ook iets genoem soos they are taking away the land, they are giving away the land, en toe sê dat hy vermoed dat daar erger goeders hierso besig is om te gebeur. Trump, my broer, you ain't seen nothing yet. Jy wil nie eers weet nie. Wag tot jy ons crime stats sien. Of Eskom, of SASSA, of ja. Anyways, julle, so Trump het toe gesê dat Suid-Afrika is under investigation and a determination will be made upon that. So ek weet nie wat gaan gebeur nie. Ek het al bietjie gekyk, julle, daar's al reaksie van AfriForum. Ons almal het al begin reageer. Ek is besig om met bietjie experts te praat, so ek gaan definitief 'n follow-up doen. Maar julle, kom gee my julle opinion. Dink julle die is 'n goeie ding? Of dink julle die is dalk soos die einde van ons verhouding met die USA? Want het ons nie ook ons vingers in die BRICS line gedruk nie? Nie eens dat ek completely weet wat dit beteken nie, maar weet jy wat? Ek sal saam met julle al hierdie goed uitfigure. Anyways, long story short, this is a developing story. Trump versus SA. Ek sien die president het ook reply. Ietsie van hulle gaan met Trump engage. I don't know. Hulle try nou net hulle gat te red. Ai ai ai. Weet julle wat, nee? It is a choice to be born in South Africa. Frisky Mariski, nuus in a nutshell. Over and out. Bye.